'N Stilstaande passasier by 'n spoorwegstasie luister na 'n trein wat teen konstante spoed aankom. Watter een van die volgende is korrek vir die aankomende trein se klank soos deur die stilstaande passasier gehoor? Die korrekte antwoord is C. Die passasier staan stil terwyl die trein aankom. Jy ken jou vergelyking, spoed van klank is golflengte maal met die frekwensie van die klankgolwe. Nou soos die trein nader kom, word die golffronte saamgepers. Dit beteken die golflengte neem af. En dit beteken ons het korter golflengtes en gevolglik 'n hoër frekwensie. Nou toonhoogte is direk eweredig aan frekwensie. Hoë frekwensie, hoë toonhoogte, lae frekwensie, lae toonhoogte. So 'n hoër frekwensie beteken 'n hoër toonhoogte. En dit stem ooreen met opsie C. Daar gaan 'n hoër toonhoogte en 'n hoër frekwensie van die klank waargeneem word deur die stilstaande passasier.